Kan jy jouself indink hoe lief God ons het, dat hy sy seun laat kruisig het vir my en vir jou sondes? Ek is van my sonde vrygespreek deur die seun van die lewende God. Ek sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Omdat ek in Christus glo, sal ek nie veroordeel word nie. Want wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Ek is as God se eiendom beseël. Ek is 'n erfgenaam, 'n kind van God. In Christus lê my verlossing alreeds in die hede en nie iewers daar in die verre toekoms nie. Jesus sê dat almal wat in hom glo, die ewige lewe het. Nie sal hê nie, maar alreeds het. Dit beteken dat die ewige lewe begin die oomblik as 'n mens weergebore word. Om die ewige lewe te hê, is om die goddelike geestelike lewe te hê. En dit is 'n ewige lewe. As 'n mens hierdie lewe aanvaar, is jy verseker dat jy vir ewig by God sal lewe en dat niks jou uit sy hand kan ruk nie. God verseker my van my ewige lewe, vry van veroordeling. Ek het alreeds uit die dood na die lewe oorgegaan. Ek is weergebore uit onverganklike saad, die lewende en die ewige woord van God. Ek het alreeds die ewige lewe ontvang. Ek is vrygespreek deur geloof. In Christus het ek alreeds gesterf en staan nie meer onder die wet waardeur ek gebind was nie. Die Heilige Gees getuig saam met my gees dat ek 'n kind van God is. Geestelik is ek een met God. Ek is saam met Christus lewend gemaak en God het my ook 'n plek in die hemel gegee. Ek is 'n nuwe mens en met God versoen. Christus is in my en dit is my hoop op die heerlikheid. Ek is van al my sondeskuld vrygespreek. In Christus is daar geen veroordeling vir my nie. Ek is vry van die wet, die sonde en die dood. My sonde is alreeds afgewas en weg voor God. As jy Titus 3 vers 4 tot 7 lees, let baie mooi op hoe dat die drie persone van die drie eenheid, naamlik die Vader, die Seun en die Heilige Gees, almal saamwerk aan ons verlossing. Ek is afgesonder en deur Jesus Christus aanvaarbaar vir God. Ek is nou 'n nuwe mens, uit God gebore. Ek is met Christus verenig, vrygespreek, heilig en verlos. Deur die bloed van Jesus is al my oortredinge vergewe en het die Heilige Gees my as eiendom van God beseël.
deur Christus is ek nou 'n kind van God, heilig en onberispelik. Ek is in Christus uitverkies en met al die seëninge van die Gees geseën. Ek het saam met Christus 'n plek in die hemel. In Christus is ek nou wat ek is. Ek is alreeds uit die dood opgewek en alle skuldbewyse teen my het God tot niet gemaak deur dit aan die kruis vas te spyker. Nou kan ek met vrymoedigheid en vertroue na God toe gaan. Ek is God se kind en uit God gebore. Ek is dood vir sonde, want Jesus het met al my sondes in sy liggaam aan die kruis gedra en afgereken. Nou lewe ek nie meer nie, maar Christus in my is my lewe. Bring your tithe and bring your shame. Bring your guilt and bring your pain. Don't you know that's not your name? You will always be much more to me. And every day I wrestle with the voices that keep telling me I'm not right. But that's alright, 'cause I time I fall, they'll be there.